Goedemorgen, Matrix. Kom, ons bring sommer dadelijk aan die werk en ons doen siening van ons theorie en ons merk eerst November 2016 se huiswerk wat jy gehad het, vraag 6 tot vraag 9, voordat ons met die nieuwe vraagstel begin. Ek hoop uit mijn hart uit dat jou boek nog op datum is. Daar is regtig nie tyd om terug te gaan naar hierdie werk toe nie. Seuns en dogters, het is belangrijk dat jy wel op datum sal bly. Kom, ons merk vraag 8.6. Wat is die doel of functie van een saamvoegveld, een merge field in een post-saamvoegdokument? Nou moet je jou gedagtes bykie achter mekaar kry en terugdink na hoe dokument toe. Waar het ons saamvoegvelde gedoen? Ons het gedoen by post-samenvoeging. En dan het ons velde ingesit. Ons het een oorspronkelijke dokument gehad en as jy al jou briewe saamgevoeg het, het elke liewe ontvanger sy eie brief gekry met sy eie inligting. Nou as my vraag sê wat is die doel of funksie, moet ek dadelijk aan aflei, ek moet 'n paragraaf antwoord gee. Jy begin dan ook die doel van saamvoegvelde of die doel van 'n saamvoegveld. Maar nou moet ek eers gaan kyk na my kernwoorde. Ek het uitgehaal saamvoegveld. Nou moet ek gaan dink, wat is 'n saamvoegveld? Dis 'n veld wat ingesit word eenmalig. Ek sit een keer daai veld in, byvoorbeeld meneer, mevrou, mejuffrou, sodat alle ontvangers daarom daai veld se inligting kan kry. Die veld is eintlik vir my net 'n plekhouer vir die inligting wat ek moet insit. Dan, wat is 'n saamvoeg dokument? Dis een dokument, die oorspronklik een word voorberei, en dan as ek hulle saamgevoeg het, word het aan 'n aantal ontvangers gestuur met elkeen sy eie besondere inligting daarin. So die meneer met jou regte van, met jou regte voorletters, met die regte uitstaande bedrag, wat jy dalk moontlik skuld. So wat gaan my antwoord op hierdie vraag wees? Die doel van saamvoegvelde is om as plekhouer op te tree. Plek waar my data ingevoeg sal word nadat ek my dokumente saamgevoeg het. As ek te vinnig gaan en jy kan nie klaar merk nie, kan jy altyd teruggaan, maar ek sal ook die memorandum vir jou beskikbaar stel. Vraag 8.7. Dit moes jy nou in jou PAT opdrag gedoen het. Verduidelik wat valideringstekst, validation tekst is, in die context van 'n databasis tabel. Nou moet ek gaan kyk, my vraag sê verduidelik, so ek gaan 'n paragraaf antwoord gee. Nou moet ek eerstens gaan kyk, wat is 'n databasis tabel? Dis 'n tabel wat in Access ontwerp word en verskeie eienskappe kan toegepas word. Jy het nou so pas jou PAT fase 2 gedoen. Jy moes 'n databasis tabel gaan skep het met verskillende velde. Jy moes ten minste 5 gehad het. Dan moes jy 'n tipe data tipe gekies het vir elkeen. Dan het ek ook aan die onderkant veel properties met valideringseienskappe wat ek kan gaan toepas. Nou as jy gaan kyk na hierdie skermskoot wat ek vir jou gegee het, staan daar validation rule, validation text. Hierdie twee loop hand aan hand. Jy kan hulle nie losmaak van mekaar nie. Jy moet by elkeen inligting hê, by die rule sowel as by die text. Somtyds gee hulle vir jou die rule en sê jy moet die text gaan invoeg, somtyds gee hulle net vir jou die validation text en vra wat gaan jou validation rule wees en dan moet jy dit self gaan ingee. Insit. Jou rule moet in Engels gegee word, want ons rekenaar verstaan nie die Engelse taal. Byvoorbeeld, jou ouderdom moet groter as 15 wees. So by validation rule gaan jy intik groter as 1,5. Dan by jou validation tekst gaan jy insleutel, dit mag Engels of Afrikaans wees, die ouderdom mag nie kleiner as 15 wees nie, of jou ouderdom moet groter as 15 wees. Indien die ouderdom kleiner as 15 dan is, en daar word 'n 13 of 'n 12 ingesleutel, sal 'n fout boodskap op jou skerm verskyn. Dit is die reël wat jy hier ingetik het, en dit verskyn dan op jou skerm. So met ander woorde, jou paragraaf antwoord sal dan as volg wees.
Validation rule is boodskap wat leiding gee oor wat ingevoer moet worden. Onthou, dit gaan nou net oor my reel. Validation rule is die boodskap wat my leiding gee oor wat ek moet invoer en dit is my leiding, hy moet groter as 15 wees. Indien verkeerde data ingevoer word, sal my validation tekst as boodskap op die skerm verskyn en dit gaan wees, jou ouderdom moet groter as 15 wees, want had jy moontlik gesê, 'n 13 ingesleutel. Ek glo hierdie twee aspekte is vir jou duideliker, want dit is 'n baie belangrike aspek of konsep wat jy moet gebruik in 'n teorie vraestel as ook in 'n praktiese vraestel. 8.8 'n Franse frase is in 'n woordverwerkingsdokument ingesleutel, sommer 'n gewone woorddokument. Hoe sal jy die e karakter, die e met die aksent insleutel of invoeg indien dit nie op die sleutelbord verskyn nie? Onthou, dit verskyn nie op jou sleutelbord nie. So hoe gaan ek die e met die aksent inkry? Dit is half voor die hand liggend. Ek gee vir jou twee opsies, onthou maar al twee opsies, jy kan dit altyd weer, hulle kan dalk moontlik in 'n volgende vraestel vir jou sê, noem twee opsies. Ek kan die insert symbol funksie gaan gebruik, dan soek jy by Times New Roman of die skrif wat jy gebruik, die karakter, die e met die aksent. Ek kan natuurlik ook my ASCII kodes gebruik, daarmee gebruik ek alt plus die 130, my numeriese syfery, langs die kant, wat jy gelyktydig indruk en dan verskyn die e met die aksent. 8.8.2 Noem twee maniere waarop jy kan voorkom dat hierdie Franse frase as 'n spelfout of 'n taalfout aangedui word. So ek moet twee maniere noem hoe ek dit kan voorkom dat hierdie fout weer elke keer aangedui word as ek hom tik. Jy kan hom by jou huidige woordeboek gaan byvoeg, al is dit Afrikaans, dan gaan voeg jy competences by en hy sal nie weer verskyn as 'n spelfout nie. Jy kan daai gedeelte met 'n Franse woordeboek gaan proeflees of jy ignoreer die opsie van checked for spelling. So ek moet twee maniere noem. Ek het vir jou drie genoem en ek het in hierdie geval bullets gebruik. Jy kon ook gesê nommer 1, nommer 2. Al wat ek vra, wees konsekwent, as jy besluit op nommers, dan beantwoord jy jou hele vraestel met nommers. As jy besluit het, jy gaan bullets gewys jou punte noem, dan beantwoord jy die hele vraestel met bullets. 8.9 is 'n Excel funksie. Kan julle sien dat ek ook teorie vrae kan kry, al is dit 'n praktiese werk. So asseblief, jy moet jou praktiese werk baie goed ken en dit kan toepas in 'n teorie vraestel. Die volgende funksie is in 'n sigblad gebruik. Nou op die oog af lyk hierdie funksie reg. Is gelyk aan count if my selfverwysing is A4 tot A7, komma, ek het 'n A, 'n sterretjie en 'n aanhalingstekens. Die A's en aanhalingstekens, want dit is teksgedeeltes. En as ek met teksgedeeltes werk in 'n Excel-funksie, moet ek dit in aanhalingstekens gaan plaas. Nou sê my vraag verder. Verduidelik die funksie of die doel van die asterisk, dis die sterretjie, in die funksie deur te verduidelik wat die funksie sal doen. Met ander woorde, wat die antwoord sal verteenwoordig. Hy tel twee punte. Nou moet jy gaan kyk. Begin by count. Wat beteken count? Ek moet gaan tel. Wat beteken count if? Jy sit net 'n gedeelte by. Gaan tel as dit in 'n kriteria voldoen. My kriteria waaraan my selfverwysing A4 tot A7 moet voldoen, is die A met die sterretjie. Nou wat beteken of verteenwoordig die A met die sterretjie? Die A is 'n eenvoudige alfabet letter. Die sterretjie is 'n wild card omdat ek nie weet wat die laaste gedeelte na die A is nie. So ek moet raai.
So jou antwoord gaan wees, die funksie sal tel as dit aan die kriteria voldoen, wat beteken die aantal items wat met de A begin gevolg deur enige karakter, kan dan getel word, want die sterretjie verteenwoordig enige karakter. So met andere woorden, als je nou die funksie weer gaan lees, dan sê jy, is gelijk aan count if, tel as A4 tot A7 gelijkstaande is aan A, hy moet met de A begin, en enige karakter daarna. Goed, ons is klaar met die vorige vraagstel. Ons begin met hersiening van die rekord 2016. Julle sal agterkom, ek is nou in die jaar 2016 bezig met hersiening van vraagstelle. Ons het begin by November, die eindexamen se 2016. Nou gaan ek aan met die rekord 2016. Die vraag wat ons nie gedoen kry nie, is natuurlik huiswerk vir 18 Mei. 8.1 van jou rekordvraagstel 2016. Wat is die doel van die thesaurusfunksie in een woordverwerker? Nou gaan julle vir my sê, maar ek kan nie onthou wat dit is en waar kry ek dit nie. Dit vorm deel van jou proefleesfunksies. Daar waar jy jou spelling kan gaan controleer, kan ek ook hierdie funksie gaan gebruik om te kyk, is daar nie sinonieme nie. Nou wat beteken sinonieme? Woorde met dieselfde betekenis. Daar doen ons sommer nou 'n bietjie Afrikaanse hersiening ook. So wat gaan jou antwoord wees? Die doel van die thesaurus is om sinonieme van woorde te vind. Een puntjie. Maklike werk, sorg dat jy dit reg kry. 8.2 Gee twee voordele. Net so maak seker van die woordjie voordele, julle lees hom as voorbeelde. Gee twee voordele van die gebruik van die veranderingsspoor of in Engels praat ons van track changes, funksie in 'n woordverwerking. So wat is voordele van die track changes funksie wat ek kan gebruik? Waar kry ek nou weer my track changes? Jy gaan na jou review tab toe en dit hou rekord of jy het 'n geskiedenis van jou verandering in jou dokument, ook as meer as een persoon aan jou dokument werk. Met ander woorde, kom ons sê, jy het nou jou verslag van jou pad gedoen, en elke keer waar jy onseker was, het jy jou track changes aangesit en jy het vir my boodskap gegee, of jou ma of vir wie ook al. Daai persoon het jou werk geproeflees en hulle het gekyk na die track changes waaroor jy nie seker was nie. En ek het 'n opsie om dit te aanvaar of te verwerp. So wat gaan my antwoord wees as ek twee voordele moet noem? My twee voordele van track changes wys vir my die geskiedenis van veranderinge wat deur gebruikers gemaak is. My wysigings kan aanvaar word of verwerp word. So met ander woorde, iemand stel iets voor, jy het 'n keuse. Wil jy dit wat hulle voorgestel het aanvaar of wil jy hou by jou oorspronklike teksgedeelte, dan verwerp jy natuurlik hulle voorstel. 8.3, 'n maklike een. Watter kenmerk, dit gaan een woordjie wees. Van 'n sigblad, dis Excel, sal jy gebruik om 'n funksie af te kopieer na die selle sonder om dit te kopieer en te plak. Met ander woorde, ek gaan die eerste sel se formule insit en in plaas daarvan om hom te kopie en te paste na elke liewe volgende selletjie, daar kan 500 wees, is daar 'n maklike funksie of iets wat ek kan gebruik sodat ek dit na onder toe kan afkopieer. In watter, so met ander woorde, in kort, sê jou vraag vir jou, watter funksie kan ons gebruik om funksies na onder te kopieer? Natuurlik jou autovul funksie wat jy gewoond is om te gebruik. So mense moet asseblief nie dink as jy nou hierdie vraagie kry, jy dink, besef, maar ek het nie 'n idee waarvan hulle praat nie. Jy gebruik dit elke dag. 8.4
Die volgende foutboodskap verskyn, dit is ook in Excel. Wat veroorsaak die probleem? So met ander woorde, ek moet in my vraag sê, wat denk ek is die probleem? En ek moet verduidelik hoe om dit op te los, so ek het twee antwoorde wat ek hier moet gee. Eerstens, hoekom kry ek die foutboodskap? Wat is die probleem? In jou antwoord gaan jy dan skryf, die probleem is dat die sel te klein is vir die inhoud om in te pas. Moet asseblief nie net daar skryf, die sel is te klein nie. Jy moet vol sinne skryf. Die probleem is dat die sel te klein is vir die inhoud om in te pas. Vir jou tweede punt moet jy sê, hoe gaan jy dan nou hierdie sel wat te klein is, oplos sodat hy wel inpas? Die oplossing sal wees om jou sel groter te trek of wyer te trek, of jy weet ook, ek kan hom aan die einde van my sel op die grys lijntjie dubbel klik, dan sal hy mos so groot gaan soos wat jou inhoud van die sel is. 8.5 Een van die lede versoek dat hierdie inligting wat in Excel is, soos wat jy jou pad gedoen het, hou dit in gedagte. My records is nou in my Excel bladsy ingesleutel en my data is ook na 'n Access tabel ingevoer moet word. So met ander woorde, my 25 records wat ek in Excel het, moet ek ook op 'n manier in Access kry sonder om die data oor te tik. Nou het my vraag, 'n tweede gedeelte, watter fasiliteit, so dit gaan een woord wees, in die Access databasis kan ek gebruik, om my data in die tabel in te voeg, sonder om die data files oop te maak. Met ander woorde, ek gaan nie Excel oopmaak waar my 25 records is nie, jy maak Access oop, en wat gaan ek gebruik? Die invoerfasiliteit wat vir my sê get external data. En dan gaan kies jy, is dit Excel, is dit 'n Word tabel, waar ook al wil ek my data gaan haal. 8.6 Wat is 'n primêre sleutel? Ons gebruik dit in 'n Access databasis tabel. Dis 'n sleutelkie wat jy toepas. Ek kan regsklik langs my velde en ek kan besluit op watter veld moet ek my primêre sleutel gaan toepas. Nou hoe besluit jy watter veld met die primêre sleutel kry? Die primêre sleutel word toegeken aan 'n veld wat unieke waardes het. Met ander woorde, geen rekord se waarde gaan dieselfde wees nie. Byvoorbeeld ID dokumente, 'n kode wat jy gebruik, jou rekeningnommer. Geen ID van enige persoon is ooit dieselfde nie. Moet nie op vanne werk nie, moet nie op name werk nie, moet nie op geldbedrag werk nie, want die geldbedrag verskil. Dit moet 'n vaste waarde wees, wat nie normaalweg verander nie, wat deurentyd dieselfde bly, en daar is nie twee van dieselfdes nie. So in kort, jou primêre sleutel word aan 'n veld toegeken wat 'n unieke waarde het. Met ander woorde, geen waarde van twee rekords is dieselfde nie. Goed, jou huiswerk vir 18 Mei is jou rekord eksamen vraestel waarmee jy nou besig is. Jy doen vir my vraag 8.7, 8.8, 8.9, 8.10 en 8.11. Ontleed jou vrae. Dis nie baie vrae nie. Wees rustig en doen dit vir my. Al vat dit jou 'n uur om hierdie vragies te doen, dan weet jy het jy dit deeglik vir my gedoen. Die vrae in die memorandum sal wel deur middel van WhatsApp vir jou gestuur word, want hierdie volgende 1, 2, 3, 4, 5 vrae wat jy nou vir my doen, merk ek dan ook eers 18 Mei. So jy sal eers op 18 Mei die memorandum kry. Diegene wat nie die online klas volg nie, julle moet ook die huiswerk doen asseblief. Baie dankie, lekker dag verder, sien julle 18 Mei.